Kenzie, kom eens jouw koek. Kom. Kom zo. Kenzie. Oh my word. Hey. Hey, Lokie. Baie welkom by vanaand se video. Vandag is 'n interessante een. Eerstens, ek kan nie bak nie en tweedens, ek nog nooit hierdie gebak nie. So Kenzie word môre 1 jaar oud en Kenzie en ek gaan vir 'n verjaarsdagkoek bak. So ja, don't judge, I am that person wat vir my hond 'n verjaarsdagkoek bak. Want net 'n wortel gee. Hierso. So ek het 'n resep op Pinterest gekry en dit is alles organies en natuurlike goeders. So obviously is dit veilig vir hom om te eet. Kom ons kyk of dit werk. Of nie. Ok, so die bestanddele is as volg. 1 eier en 'n kwart koppie peanut butter. As jy peanut butter vir jou honde gee, dan alkom hond love peanut butter. Maak seker dit is peanut butter met no added salt or sugar, maar kyk spesifiek ook na die bestanddele lys, want baie keer sit hulle artificial suikers soos xylitol in en dit is giftig vir honde. So hierdie het dit nie in nie. Baie belangrik, geen artificial suiker nie. Volgende het ons 'n kwart koppie coconut oil, also organic, en dan heuning, hoeveel? 'N derde koppie heuning en hierdie kom van 'n plaas, dis soos 'n hele emmer heuning. 'N koppie wortels, 'n koppie meel, bakpoeier, 'n teelepel bakpoeier, Griekse yoghurt en dan die yoghurt en dan weer 'n bietjie peanut butter. Hierdie tweetjies maak dan die frosting. En dan sê hulle vir decoration gaan ons piesang opsit, maar ek het nie piesang nie, so ek het appel en Kenzie is mal oor appel. Mengbakkie, mes en good to go. So eerste stap is convert van Fahrenheit na Celsius. Is 175 Celsius. So kom ons maak dit op ons 180. Maar nou ek gaan nie my oond gebruik nie. Ek gaan my konveksie oondjie gebruik. Wat beteken ek hoef nie eers aan te sit voor die tyd nie. Combine the egg, peanut butter, coconut oil and honey in a bowl. Whisk until smooth. Fun fact. Rou eier is baie goed vir honde en jy kan die eierdop ook vir hulle gee want dit is hoog in kalsium wat goed is vir hulle bene. Om te whisk, ek gaan my stick blender gebruik, so, kom toe. Volgende is die meel en die koeksoda en dan gaan ek die wortels in die Magic Mix sit. So dis 'n koppie wortels daan en dit alles hier bysit. Maar dit is nou in die konveksie oontjie, so kom ons kyk wat gebeur. Intussen gaan ek gou die appel opsny, dit sal ek na die tyd saam met die frosting bo op die koek sit. Daar het nou nog wortels oorgebly, maar raai wie kry wortels saam met hulle honde op hulle vanaand.
ik die frosting. Dit is een halve koppie peanut butter en een halve koppie Griekse yoghurt. Maar alles is relatief, so ik weet het niet eens af. Wat veronderstel is om te lyk soos 'n koek, maar lyk soos 'n koekie, is klaar en ek het die frosting is yoghurt en peanut butter. Like disgusting. En my haar is ook sommer nou los. Kinsie! Dis wat tot. Mooi kindie. Okay julle, so dit lyk asof dit 'n groot sukses was. Ja, gaan kyk, ek sal die resepie onder in die description sit. Kyk uit vir volgende week se video. Klik like, subscribe, al daai dinge. So, ek het 'n resep op Pinterest gekry en dit is alles natuurlike produkte, ag produkte. En dit is dit moet peanut butter wees met geen added sugar of salt nie. Maar dan moet jy ook kyk na die bestanddele want baie keer sit hulle artificial sweetener. Fun fact, rou eier is skrikkelik goed vir honde. Kom mooi. Fun fact. Got it. Ek die mengbak is groot genoeg. So teen die tyd wat Kenzie 2 is, gaan sy die koek kan eet. Die hond beter dit eet. Imagine sy eet dit nie.